bij Psalm 23 op ons leesrooster, Psalm 23. Zeker die bekendste van al die psalms. Ik denk, dit is een psalm wat gelowiges en ongelowiges ken. Dit is soos die groot christelijke lied Amazing Grace, wat na die dag hoor ek weer een kunstenaar dit sing, en ek is amper seker daar die kunstenaar is nie noodwendige gelowige nie, maar dit het so een klassieke tydlose lied geword, Amazing Grace, dat allemaal dit sing. Misschien het dieselfde met Psalm 23 gebeur, dat het vir gelowiges en nie gelowiges die story, die verhaal geword het. Kom ons bid saam na Frans, dat die Heere hierdie story in ons hart oorskryf. Heere, baie dankie vir die eer, die voorreg wat ons het, om maar net dit te waag, om u te loof, om te sing, om melodieus met u te praat, om vir u te sê, Heere, u is so belangrijk, dat ons nie net ons muziek sal wy aan al die andere dinge in die lewe, waaroor ons muziek dikwels gaan nie, maar dat ons muziek heel eerste, die naam met lof wil groot maak. Dankie dat ons het vanochtend kan doen. Dankie dat ons saam met muzieknote en instrumente u kan loof. Here, wil u ons ook nou help om ons ore oop te hou vir die werk van die Heilige Gees en om ons harte wyd oop te maak, zodat die saad wat u uitstrooi vanochtend, ja Here, dat het ook ons hart sal tref en vrug sal dra. Asseblief, Here, doen hierdie groot wonderwerk in die naam van Christus. Amen. Ek onthou, ek het een keer die verhaalkie gelees, jare terug, ek kan nie meer onthou waar nie, wat een vrou vertel het, wat in een kinderhuis die huismoeder was, toe daar een aand swaar donder weer was, en sy gaan kyk het of al die kinders in die huis veilig is en rustig is, want swaar donder weer maak een mens mos nou maar bang, vir alles jy klein is. En sy vertel, toe sy in die een kamer kom, het sy een oukie onder die bed gekry. Hy het weggekruip, en toe sy vir hom sê, hy hoef nie bang te wees nie, en sy hom uithaal, en terug sit op die bed. Toe sê sy vir hom, hoekom is jy so bang vir donder weer? Toe sê hy, tannie, dit is wanneer die Here baie kwaad is. Dan raas hy met ons uit die hemel en dan slaan die donder weer so. So die Here is baie kwaad vanavond. En toe sy by 'n ander kamer kom, kry sy 'n oukie wat in die venster sit, terwyl die verskriklike blitse slaan. En sy haal hom uit die venster uit en sê, mens moet nie so in die venster sit as die weerlig slaan nie. Toe sê hy, tannie, maar die Here is besig om foto's van my te neem. Want elke keer hy onthou, as 'n kamera afgaan, is daar so blits. En dis die Here se kamera wat in die donker foto's neem. Hierdie twee stories het my altyd bygebly, van twee maniere hoe mens oor die Here kan dink. En dit lê al van kinderdae af in ons almal. Of jy dink die Here raas, of jy dink hy neem foto's van jou. En dit maak nogal dat jy radikaal verskillend leef voor die Here. Psalm 23 is so 'n psalm. Ek het al tevore toe ek hierby stilgestaan het, die story vertel, maar ek dink dis elke keer ter sake van die bekende akteur waarvan ek ook gelees het, wat al sy vertoning, sy eenman vertonings afgesluit het met 'n vertelling van Psalm 23. Dramaties, soos wat 'n kunstenaar het kan doen, met die regte klem en die regte intonasie en die regte stembuigings, het hy elke keer sy vertoning afgesluit en aan die mense vir hom 'n staande ovasie gegee. En een aand toe hy dit weer vertel, kom hy die bloutheid te oomie opgestap op die verhoog. En hy kom staan langsom. En die kunstenaar is 'n bietjie van struik af, nou weet hy, hy moet nou maar dit hanteer, en hy vraag vir die persoon, kan ek help? En die persoon vraag, kan ek ook op Psalm 23 opsê? En toe moes hy maar, en toe die oom klaar op Psalm 23 opgesê het, toe is die gehoor doodstil, en daar was amper so heilige stilte. En allemaal het in stilte uitbeweeg. En onmiddellik vraag die bekende toneelspeler vir die man, wat is jou geheim? Want jy het op 'n ander manier die skare bekoor. Leer my ook die tegniek aan, toe sê vir meneer, dis eenvoudig, jy ken die psalm, ek ken die herder. Miskien is dit die probleem van Psalm 23. Almal ken dit, maar nie allemaal ken die herder van die psalm nie. Op Psalm van David, die Here is my herder. Ek kom niks kort nie.
Hy laat my in groen weivelde rus, hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy geef vir my nieuwe kracht. Hy lei my op die rechte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker diepte, sal ek nie bang wees nie, want u is by my. In u hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teenstanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas, ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal thuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. David weet, God is herder, skaapwagter. Dit is 'n vreemde beeld vir God as jy daaroor dink. Ons ken dit, maar eintlik is dit vreemd. Ons leef in 'n wêreld van base, van bestuurders, die Engelse woord CEOs. Ons leef in 'n wêreld waar hiërargie en beheer die ding doen. Die ou daarbo het die mag. God is nie ons baas nie. Hy is ook nie ons werkgewer nie. God vra nie soos wat dikwels die werk vra, jou tydstaat om te kyk nie. God het nie evaluasies om jou te evalueer nie. Hy het nie 200 ordes waarna hy jou meet, soos wat die NG Kerk hulle dominees aanmeet, kerkordes en dit nie. Dit is altyd vir my verstommend. God het dit nie. Hy is 'n herder. Herders is anderster as base. Hulle doen anderster. Hulle lei anderster. Hulle praat ander taal. Die taal wat herders praat is nie die taal wat jy in die bestuursrade kry, in die, durf ek dit sê, kerklike rade kry, durf ek dit sê, in die synodes kry nie. Die taal wat God praat is die taal van versorging, van omgee. Dit is snaaks dat meeste mense, of vandag, ek nog nooit in my hele lewe, ek self in kluis, iemand gehoor wat sê, ek wil graag eendag 'n herder, 'n skaapwagter wees nie. Ten beste wil jy 'n boer wees. En ek dikwels so op die reise kom ek met mense te doen wat in die buiteland op plase gaan werk, maar nie as herders nie, ek het op die plaas gaan werk. Maar ons wil nie eintlik skaapwagters wees nie, ons wil nie eintlik herders wees nie. Dit het nie baie eer nie. Dis nie baie glansryk in vandag se taal nie. Dis maar 'n ou werkie wat eintlik minder belangrik is, en tog sê God, ek is die herder. Ek is 'n herder. My beste kan ek gee vir skape. Maar hier's die ding, jy moet natuurlik ook 'n skaap wees. En dit het ons ook al van mekaar gesê, miskien is ons verbeelding as Christene nie regtig aangegryp deur die feit dat jy 'n skaap moet wees nie. Kyk maar net die beelde wat vir Christene gebruik word. Mighty men, nie skape nie. En Amazones en sterk en avonturiers en leeu's en renosters. Dit wil ons vir die Here wees. Skape? Nee. En tog is dit die gunsteling taal van ook ons Here Jesus. Ons sal sien in die Bybel blits as ons hierdie beelde 'n bietjie verder vat na Jesus toe. Jesus wil skape hê, nie renosters en leeu's en olifante nie. Hy het nie gesê julle is my renosters nie, storm die wêreld plat. Hy sê, ek stuur julle soos lammertjies uit. Al het dus iets van 'n herder en skape, wat dalk al ken ons dalk die psalm nie goed genoeg nie. Want ek het 'n vermoede, ons almal wat hier is, ken die herder. So ons probleem is nie die probleem van daai toneelspeler nie. Dalk is ons probleem, ons hoor net nie meer die psalm diep nie. Ek hoor dit in elk geval nie. In hierdie week, toe ek aan hierdie psalm gewerk het, het ek agtergekom, ek het dit nie regtig al gehoor alles nie. Die Here is my herder, hy is die herder. Hy staan in 'n verhouding met my. En ek is in die verhouding met hom soos die van 'n skaap wat afhanklik is. En vroeër het ek gedink, want ons het ook familie wat skaapboere was. Ek het nooit gedink skape is die intelligentste diere wat daar ooit is nie. Hulle sukkel 'n bietjie, hulle kan nie eens op hulle eie loop deur water nie, en hulle het leiding die hele tyd nodig. Maar ek besef toe die week toe ek so 'n bietjie oplees, dat skaap was ook daarom nie so dom nie. Hulle het daarom al
Hulle het daarom al een paar duisend jaar is hulle op die planeet. Hulle het recht gekry om te oorleef. Net soos die kerk van die Here. Ek bedoel, in reële termen is die kerk maar eintlik swak. Ek onthou dat hulle een keer vir 'n groot sakeman gevra het of hy in God glo. Dit was ou Henry Ford. Toe sê hy glo in God, want enige instelling wat kan bestaan met sulke swak finansiële beheer, dan moet iemand wees wat hulle help. So ten minste sê dis daarom in die ou dae toe hy in die kerk was. Nou sit Anister. Goed, te veel dalk. Maar feit is God het skape. En die volgende belangrike ding wat ek leer oor God, hy het 'n duidelike roete wat hy met sy skape loop. Ek het ook so half met die ding groot geword dat ek nie eintlik weet wat God se wil is nie. En ek het 'n vermoede as ek nou vir julle almal vra of jou lewe in God se wil is, sonder dat jy dink, gaan meeste mense sê ek hoop so, dink so. Maar hoor hierso, wanneer 'n herder en skape met mekaar besig is, is daar geen twyfel oor wat aan die gang is nie. So miskien sukkel ons so om God se wil te vind en vir God te lewe, want ons sien hom nie regtig as 'n herder nie. Ons sê maar net Psalm 23 op, want dit is so mooi en dit is so lieflik. Maar dink 'n bietjie, wat doen 'n herder en skape? Hulle weet presies. Ons almal weet presies wat eintlik 'n herder doen. Hy moet skape versorg. Hy moet skape by kos kry en hy doen dit. 'N goeie herder laat skape leef. Daarom oorleef skape al vir millennia. Ander spesies het uitgesterf, nie skape nie. Sukkelend met hulle twee hoefies en wat ook al, kom hulle oor die weg, want hulle laat hulle lei deur 'n herder. Hulle laat hulle lei deur skaapwagters. Hulle is so oppasbaar as kan kom. Hulle luister, hulle is 'n groep. Hulle het dit reg gekry om te oorleef omdat hulle bereid is om skape te wees en 'n herder te volg. Nou hoor ek wat hierdie herder doen. Hy laat my in groen weivelde rus. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie hier en nou alreeds. Ten beste as ek so in die kerk luister as mense oor God praat, dan hoor ek sulke hipotetiese taal. So God het 'n plan vir jou lewe, maar jy's eintlik nog nie daar nie. En as ek so 'n bietjie veral by die Pinksterkerke kom, as al hulle profeseë, so God gaan nog iets vir jou doen. Een van die dae gaan God nog ietsie doen. God het hierdie profesie oor jou. Hy dink groot dinge oor jou, maar dis nie hier en nou nie. Dis altyd soos goeie weer, dis elders. Dis altyd soos die ekonomie, dit gaan in die derde kwartaal verbeter. Onthou altyd die ekonome dit gesê. Ek weet nie of hulle dit deesdae sê nie, ek dink nie hulle sê meer iets nie. Maar dis altyd so in die toekoms. Dit gaan nog gebeur. Hou net moed, hou hierdie spasie dop. Nee, nie die goeie herder nie. Die goeie herder, hoor net, laat jou rus. Nou wil ek vir jou vra, as jy sê God is jou herder, en ek glo jy sê dit, dan mag ek dit vir jou vra in die Here se naam, waar was jy die afgelope week in groen weivelde? Die probleem is wat ek met myself agterkom, ek herken nie eers groen weivelde as ek tot in my nek daarin lê nie. Want ek dink altyd die bure se groen weivelde is beter. Ek weet nie van julle nie, maar dis altyd beter oor kandidaat. Ek het nou vir 'n maand oor kandidaat gebly, daar in die eerste wêreld. Ek bedoel, dis so veilig, jy gaan dood daarvan. Regtig. Alles werk. Ek bedoel, dis net alles werk. As die trein 'n minuut laat is, kondig hulle die stasie aan. Ons is jammer, die trein gaan 2 minute laat wees. Dan giggel ons dood. Ek staan saam met Tom Smitle daar op die stasie een keer en hulle kondig aan, die trein is 3 minute laat en ons dink, "Sjoe. Dinge val uit mekaar in die eerste wêreld." Maar feit is, ek erken nie die groen weivelde al is ek tot in my nek toe daar nie. Want ons het geleer om nie te waardeer, ek in elk geval. Maar as jy 'n skaap is, is elke stukkie groen weiding wonderlik. Moet te skaap wees. Jy moet tevrede wees om in die oomblik hier en nou te lewe saam met die Here. Dan is elke dag wat die Here vir jou gee 'n groen weivelde dag. 'n Rustige watersdag. So, waar het jy in die afgelope dae rustige waters gehad? Of het jy alweer net die goeie waters elders gesien? Of was jy so besig gewees om, soos ek maar sien op Facebook, daai die verte, sien almal wie gooi vuil goed in die drinkwater, almal weet wat doen alles verkeerd in die land. En ek is so verstom dat
dat die verbeelding van so baie Suid-Afrikaners wordt aangegrepen door die volgende woorden: dit gaan sleg. Sjoe, ek sit daar, ek sê vir my vrou een hand, as ek al die Facebook stories glo, dan moet ons maar hier bly, want het gaan benard in Suid-Afrika. Want allemaal vertel net hoe sleg het gaan. Maar hier komt die herder en hy sê, luister, besluit wie jylle wil glo, het is my werk om jylle by Groenwyvelde te kry, en ek doen dit. Jy is in Groenwyvelde. So, my vraag aan myself en aan jou, waar is jou Groenwyvelde? Het jy genoeg kos gehad? Iemand sê nou, hy dacht vir my, ons moet ons seëninge tel, ek sê nou, maar goed, doen het gauw, kom ons begin. Of is dit toch net hypothetisch? Jy weet, ons moet dankbaar wees vir alles. Nou maar, waarvoor is jy dankbaar? Is hier een hypothetische opmerking nie? En ek hoor het so baie, ons moet dankbaar wees, nie, maar kom ons begin, dis nou die kans. Waarvoor is jy in die afgelopen week dankbaar? Die bed gaat om op te slaap? Het jy so baie kos in jou huis, dat jy yskas nodig het om het te stoor? Weet jy, jy is gelukkiger as 80% van die wereld. As jy so baie kos het, laat jy dit moet vries, laat het niet sleg word nie. Ek kry so skam, ons het twee yskaste. Die Heere sê, hy geef ons dagelikse brood, maar ons het maandelikse kos daar, by ons. Die Heere het vir ons vir 3 maanden kos gegee, en hy waarborg het net 1 dag op 'n slag. Ek vermoed ek sal julle allemaal vanmiddag kan nooi vir ete as het moet. Ons het genoeg kos vir julle allemaal. Ek vermoed, ek weet nie wie van julle nie, maar ek dink julle sal vir ons ook kan nooi, nee. Julle gaan genoeg hê. Ons is nie meer soos die ou in die gelykenis wat Jesus vertel in Lukas 11. As sy vriend in die nacht aankom, is sy huis leeg nie. Daar is nie eens kos nie. Hy moet by die bure gaan brood bedel. So het gegaan in die wêreld waar Jesus was. Die Heer het vir ons gegee meer as wat ons kan bid en dink. My vrou en ek het gisteraand vleis gebraai. Ons het steik geëet. Sjoe, die Heere waarborg brood en ons eet steik. Ek vermoed een paar van julle het ook gebraai gisteraand. Die Heere geef ons meer as wat ons kan bid en dink. En in die gevaarlike wêreld, en het gaan verskrikkelijk, ons moet ook nie naïef wees. Daar loop leeuws en wolwe in Suid-Afrika. En hulle verskeer ons. En een paar van julle is dalk ook gebyt deur die leeuws en die wolwe, of van julle familie, misdaad en korrupsie, en selfs moord en doodslag. Maar ons lewe. Paulus sê vir die Korintiërs, ons word as misdadigers uitgegee, en kyk ons leef. Ons word as vreemdelinge en vyande behandel, en kyk, God ken ons. So waar is jou weivelde? Die Heere sê, hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Vers 4, selfs al gaan ek deur donker dieptes, die Heere het geen illusies nie, dat partykeer is die pad na weivelde toe ook swaar. So of jy by die weivelde is, en of jy nou deur die donker diepte gaan, die Heere is by jou. Die Heere is by jou. Die Heere is by jou. Dit moet jou verbeelding, dit moet jou geloof, dit moet jou hart, dit moet jou lewe se taal word. Die Heere is my herder. Weivelde ken ek. Water ken ek. Een dag op 'n slag. Michael W. Smith het so 'n lied wat hy jare terug gesing het, dat die Heere my lei, een dag op 'n slag. Ek onthou my kinderdae was daar 'n lied wat so 'n ou gospel liedjie gewees. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. One day at a time. En dis wat die herder doen. Een dag op 'n slag vat hy jou weivelde toe, water toe. En as hy jou deur 'n donker dal vat, is hy ook daar. Wanneer jy op 'n hospitaalbed lê, wanneer jy jou werk verloor, wanneer die misdadigers opdaag, wanneer Suid-Afrika gebeur, sê die Heere, selfs op die donker paaie, is ek by jou. Of jy glo dit, of jy glo dit nie. En dan kan het waarachtig nie so sleg wees nie, want terwyl allemaal net die donker paaie sien, sien jy die herder wat lei. En jy weet nie waar jy nie, maar hy lei. Hoor mooi, omdat baie van ons God nie as 'n herder sien nie, maar as 'n planmaker, wil ek weet waartoe ek gaan. Soos iemand nou die dag in die buitenland vir my sê, ek moet nou die planne vir my kinders maak, want Suid-Afrika gaan nie, toe sê ek, my planne word ongelukkig deur die herder gemaak. Waar ek 'n jaar van nou af is, gaan ek nie weet nie. Wat oor 2 jaar van nou van my lewe gaan gebeur, weet ek nie. Wat met my kinders gaan gebeur, weet ek nie. Maar ek ken iemand wat weet, sy naam is God, die Almagtige, die
die skepper van hemel en aarde, wat mijn naam geskryf het in die boek van die lewe, wat mij so kostbaar ag, dat Jesus mij gedraai het na hierdie kudde toe, wat mij gekoop het met sy kindse bloed, wat gesê het, tot in ewigheid, sal ek jou nooit verloor nie. Sal jy op my radarskerm wees, niemand, soos ons nie Bybelblits gaan hoor, gaan jou uit my hande uit kan ruk nie, ek het jou naam in my handpalm. So ek vertrou liewers daai God as myself, want ek het agtergekom, my plannetjies werk nie. Daarom weet ek, of ek by die weiveld is, of deur die diep donker dal gaan, daar's 'n herder. En hy doen nog iets, ek hoor in vers 5, hy laat my by 'n feesmaal aansit. Oog, hy is nie net 'n herder nie, hier gebruik David 'n ander beeld, hy is die Here wat 'n ete hou. En dit hou ons allemaal verskriklik baie van, ons hou van eet, ne? Ek sien so, ek sien ons allemaal hou baie van eet. Ons kry dit reg. Ons sukkel nie baie daarmee nie. Dit gebeur vanself. Ek vermoed dis Sondag, dit gaan weer vanmiddag gebeur. Niks meer verkeerd nie. Die Here sê, hy is ons herder. Maar hy is ook ons gasheer. Hy het ons genooi na 'n ete toe. En as jy God reg ken en reg oor God dink, hy is nie die CEO en die baas en die bestuurder, hoor weer, en die ou wat die tyd staat te vra en die ou wat prestasiemeting doen op jou en die ou wat jou dryf nie. Hy sê, luister, jy verstaan my verkeerd. Ek het jou so lief, dat ek jou elke dag by water het, en jy sien het nie. Ek het jou elke dag by weivelde, en jy sien het nie. En as jy dier die donker gaan, dan is ek ook daar. Maar ek laat jou by 'n feestmaal aansit, en daar is te veel kos. Ek moet bely. Ek het bykie in die kerk groot geword, dat daar altyd te min is. Daar is altyd te min geld, oog. Daar is altyd te min diakens gewees toe ek 'n dominee was. Daar is altyd te min ouderlinge en te min jong mense en te min leiers en te min van alles. En by die bazaar is ook altyd te min mense wat werk. Daar was altyd te min. En ek onthou die mense het altyd hulle afskiet vir die kerk gebring. As die yskas nie meer werk nie, bring jy hom vir die kerk. Hulle kan iets daarmee maak. En jou ou klere en so aan. So jy gee niks niets nie, want dis joune. Maar jy gee altyd die ou goeders, dan moet die kerk iets daarmee doen. So het ek maar geleer. En nou hoor ek, maar God is nie die God van te min nie, hy is die God van te veel. Dit is die God van wie Paulus praat, wat kan doen meer as wat ek kan bid en dink. Die Here gee feesmaal, hy gee nie 'n spyskaart met droë brood en druppeltjies water nie. Hy gee oordaad van kos. Hy gee te veel. Hy sê, u laat my by 'n feesmaal aansit, nou wil ek weer vir jou vra. Het jy al ooit aan die Here gedink as die Here van 'n ete? Wat by elke ete sit, dis hoekom ons het ete begin met gebed, en dis hoekom ons die Here daar moet hou, en om nie moet verskoon nie, en daarom sê ek het altyd, en tot vervelends toe vir myself ook, moenie hierdie ou afgerammelde gebedjies by ete bid nie, wees 'n slag kreatief, begin elke gebed op 'n nuwe manier, wat jy van nou af by ete bid, want is 'n lewende God, ek praat nie vir 30 jaar met my vrou op dieselfde manier, en sy gaan dink ek het daar nie meer lief nie, as ek vir haar sê, wees met die minder bevoorregtes, en dankie vir die hande wat die kos voorbereid, gaan my vrou vir my sê, Stefan, jy sê al vir 30 jaar, kom oor jouself, die Here sê dit ook vir ons, kom oor jouself, begin op reg met die Here praat, nooi hom by elke ete, sit vir hom 'n tafel uit, ek raak nogal gauw home alone, ek was bykie, my vrou was so 2 weke daar, en toe sy terug, en in die aande is ek vir myself met kos maak, en dis 'n benarde story, gelukkig was van my studente daar, hulle kan goed kos maak, hoe tom hulle, maar, dan sit ek 'n stoel uit, dan sê ek vir die Here, sal u vanaand die eregas wees, saam met my, Here God, ek is 'n gewone mens, en ek het brood vanaand om te eet, en koue vleis, maar sal u my eer, om saam met my by die tafel te sit, en saam met my te bly, en saam met my te vier, dit het my etes verander, ek het uitgesien om elke aand te eet, nie omdat ek goeie kos maak nie, want jy sal nie kom as ek jou nooi nie, dit moet nie, maar ek kan nie kos maak nie, maar die Here wat opgedaag het, jy sal kom as ek vir jou sê, ek het elke aand saam met die Here geëet, is ongelooflik, dit was, my beker het oorgeloop, daar was te veel, en die goedheid, en die liefde, sal my lewe lank by my bly, en ek sal thuis wees in die huis van die Here. Oog, ek het so uitgesien om my vrou en my kinders te sien. En toe dink ek, so verlang ek na die Here, om elke keer by die Here te wees, om thuis te wees by die Here. Dis waaroor dit gaan, om in die venster te sit en die Here neem nuwe foto's. Dis die Here. Hy laat jou thuis voel. Dis soos, ek onthou my koshuis daar, ek verlang het om na my male toe te gaan, as ek uit die koshuis uit kan kom, en bietjie my ouers sien, en ek weet, ek
kan een beetje laat slapen en mijn maag gaan kos voor ons maken en ons bederf. Of als ik bij mijn opa gaan kuier het en mijn opa daar op zijn rooie stoep, wat mijn oma zo gepoleerd het, gaan sit het en mijn opa diep dingen gepraat het. Ik was thuis bij mijn opa. Ik is thuis bij die Heere. Hij is mijn vader. Ik is zijn kind. En ik kan van hem sê as ek zwaar krijg. En ik kan van hem sê as ek goeie tye het. En ik kan van hem sê as die lewe hard is. En hij zegt van mij: ik zal jou dragen. Ik zal voor jou vader wees. Als je val, zal ik je optellen. Als je knieën stikkend is, zal ik je wonden verbinden. Als je gezondig het en je beleid het, zal ik het vergeven. Ik zal jou die hemel wijs. Ik zal jou mijn hart wijs. Maar zien mij waarachtig net als jouw herder. Hou op om mij te zien als die kwaai God, als die bestieder, als die slavendrijver. Ik is een vader. Ik heb jou innig, innig lief. Ik heb mijn kind voor jou gegee. Die Heere is mijn herder. Ik kom niks kort niet. Ik heb niks meer nodig niet. Niet nog geld niet, niet nog kleren niet, niet nog veiligheid niet. Niet nog staf niet. Die Heere is mijn herder. Die Heere is mijn herder. Die Heere het vandaag weer verskyn. Vraag: ken ik om als die herder en als die maaltijdganger? Die Heere is mijn herder. Ik kom niks kort niet. Hij laat mij in groen weivelden is. Hij brengt mij bij waters waar daar vrede is. Hij geeft mij nieuwe kracht. Hij leidt mij op die rechte paaie door die eer van zijn naam. Zelfs al ga ik door donker dieptes, zal ik niet bang wees nie. Want u is bij mij en in uw handen is ik veilig. U laat mij bij een feestmaal aansit terwijl mijn tegenstanders moet toekijken. U ontvang mij soos een eregas. Ik word oorlaai met hartelijkheid. Die goedheid en liefde zal mijn leven lang bij mij blijven. En ik zal thuis wees in die huis van die Heere. Tot een lengte van daar. Amen. Heere, leer mij om een skaap te wees. Leer mij om iemand te wees wat bij die tafel aansit. Leer mij om in die armste rus. In Jezus' naam. Amen. Nou ja, as skape, kom ons loof dan die herder vir die laaste keer vanoggend saam. Sous-titrage Société Radio-Canada.
ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede, sy versorging na jou huis. Die genade van ons Heer Christus Jesus, die liefde van God, ons Vader, die nabijheid van die Gees, ons Trooster, bly by jou, tot in lengte van dae. Amen.